Die belangrikheid van sterilisasie. Tessa, die hond, is 6 maanden oud. Dit is tyd vir haar om by die veeartskliniek gesteriliseer te word. Wat is sterilisasie? Sterilisasie is 'n operasie wat deur honde se voortplantingsorgane verwyder word, sodat hulle nie babetjies kan kry of maak nie. As die operasie deur 'n veearts by 'n dierekliniek gedoen word, is dit heeltemal veilig. Swangerskap kan gevaarlik wees vir 'n wyfiehond. Dit is uitputtend om swanger te wees en daar kan komplikasies wees wanneer sy geboorte gee. Paring kan ook siektes tussen honde versprei, soos oordragbare gewasse. Daarom is dit belangrik om ook mannetjie honde te steriliseer. As 'n wyfiehond siek is, sal haar hondjies ook siek gebore word. Primi is lief vir hondjies en vra haar ma of hulle net een werpsel hondjies kan hê. Primi se ma verduidelik dat swanger honde baie ekstra kos, water en veearts en kundige sorg nodig het terwyl hulle swanger is. Swanger honde moet ook hulle kleintjies vir 2 maande voer nadat hulle geboorte gegee het. Dit is alles baie duur. Sodra die hondjies 8 weke oud is, sal hulle ook nuwe huise nodig hê. Primi sal baie vriende moet ken wat ook hondjies wil hê en al die kos en veearts en kundige sorg wat die hondjies nodig het, sal kan bekostig. 'N hondjie is 'n groot verantwoordelikheid en party honde kan tot 15 jaar leef. Primi weet dat haar vriende dit nie kan bekostig nie en dat daar ook nie genoeg verantwoordelike huise vir nuwe hondjies beskikbaar is nie. Primi se ma sê, mense word nie toegelaat om hondjies sonder 'n spesiale teellisensie te teel nie. Hulle kan in groot moeilikheid kom as hulle die wet oortree. Primi is bekommerd dat Tessa hulle nie meer sal beskerm nadat sy gesteriliseer is nie. Maar dit is nie waar nie. Gesteriliseerde honde gaan nie uit opsoek na maats nie. Hulle spandeer dus meer tyd tuis om die huis te beskerm. Gesteriliseerde honde is gesonder, gelukkiger en leef langer. Primi stem saam dat sterilisasie 'n goeie idee is, omdat sy net die beste vir Tessa wil hê.